Hi baie welkom by ons bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons eerste kwartaal vir 2023 en ons bespreking vir hierdie kwartaal is die meester se bestuier tot hy kom. En hierdie week kyk ons na les 10 om terug te gaan vir 4 tot 10 Maart. Ons gehete teksvers vir hierdie week is Openbaring 14 vers 13 en dit lees: En ek het 'n stem uit die hemel aan my hoor sê: Skryf Salig is van nou af die dode wat in die Here sterwe, ja, sê die Gees, sodat hulle kan rus van hul arbeid en hul werke volg met hulle. Openbaring 14 vers 13. Ek lees weer. En ek het 'n stem uit die hemel aan my hoor sê, "Skryf: Salig is van nou af die dode wat in die Here sterwe, ja, sê die Gees, sodat hulle kan rus van hul arbeid en hulle werke volg met hulle." Openbaring 14 vers 13. Kom ons op met gebed. Hemelse Vader, baie baie dankie vir nog 'n nagris waarin ons behoort om bewaar te word. Vir u beskerming deur die nag en ook vir die nuwe dag. Ons bid Vader asseblief dat U ons sal seën en vandagse les dat U ons asseblief insig sal gee in U woord, sodat ons kan weet, Hemelse Vader, wat U van ons verwag. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Albye welkom by ons prediking vir vandag se les. Ons is vandag by Maandag 6 Maart. Jy kan dit nie met jou saamneem nie iemand het eendag keer vir Billy Graham gevra wat omtrent in die lewe hom die meeste verras het nou toe was hy al in sy 60s gewees en sy antwoord was die kortstondigheid van die lewe en dit is so waar nê nee? die lewe gaan so vinnig verby en hoe ouer 'n mens word hoe vinniger vlieg die lewe verby die lesie vra hyself so wat leer die volgende teksverse ons oor die mens se lewe op aarde en dan gaan ons kyk na Psalm 49 vers 18 Die lesie sê 49 vers 17, dit is vers 18. En dan 1 Timoteus 6 vers 6 en 7 en dan Psalm 39. Die lesie sê vers 11, maar dit is vers 12. Jakobus 4 vers 14 en Prediker 2 vers 8 tot 22. So Psalm 49 vers 18 sê vir ons: Want by sy dood sal hy van alles niks saamneem nie. Sy heerlikheid sal nie neerdaal agter hom aan nie. 1 Timoteus 6 vers 6 en 7 sê vir ons: Maar die godsaligheid saam met die vergenoegde is 'n groot wins. Want ons het niks in die wêreld ingebring nie. Dit is duidelik dat ons ook niks daaruit kan wegdra nie. En dan pasalom 39 vers 12 sê vir ons: "Tog u die mens met straw oor die ongeregtigheid, dan laat u sy skoonheid vergaan soos deur 'n mot." Ja. Elke mens is 'n asem tog sella. Jakobus 4 vers 14. Julle wat nie eers weet wat môre sal gebeur nie, want hoe danig is julle lewe. Dit is tog maar 'n damp wat vir 'n kort tydjie verskyn en daarna verdwyn. In Aprieker 2 vers 18 tot 22 lees en ek het gehaat al my arbeid wat ek onder die son met moeite verryk het, dat ek dit moet oorlaat aan 'n mens wat na my sal kom. En wie weet of hy 'n wyse sal wees of 'n dwaas. 90e heers oor al my arbeid wat ek met moeite verrig en met wysheid verwerf het onder die son. Ook dit is dan te vergeefs. Daarom het ek my begewe om my hart aan wanoop oor te gee van wie al die arbeid wat ek met moeite verrig het onder die son. Want daar is 'n mens wat hom met wysheid en kennis en bekwaamheid vermoei het, tog moet hy dit as deel oorgee aan 'n mens wat daaraan geen moeite bestee het nie ook dit is te vergeefs en 'n groot ewel want wat het die mens vir al sy arbeid en vir die strewe van sy hart waarmee hy hom vermoei onder die son die lewe gaan nie net vanaf verby nie maar wanneer ons doodgaan kan ons niks met ons saamneem nie dis nou natuurlik gepraat van die materiële besittings wat ons deur ons lewe bymekaar gemaak het maar wat van jou karakter dit is natuurlik 'n heel anders te saak Pas Psalm 49 vers 8 sê wat wys hy dood sal hy van alles niks saamneem nie. Wat beteken dat die dag wanneer ons tot sterwe kom, alles wat ons besit, ons dit aan iemand anders ter moet nalat. Wie dit sal ontvang hang natuurlik af van hoe ons beplanning was. Daar's nie almal wat baie groot erfgoed kan nalat nie, maar die meeste van ons demenste wat ons lewe lank gewerk het behoor daarom al 'n geldjie bymekaar te gemaak het. Wat gaan met daai geld gebeur nadat ons gesterf het? Hierdie is 'n baie belangrike vraag wat oorweeg moet word. Vir diegene wat besittings aan die einde van hulle lewe het, maak nie saak hoe groot of hoe bietjie dit mag wees nie, kan behoorlike beplanning die laaste redbestuurskap handeling wees om dit wat God jou begeen het versigtig te bestuur waar as jy geen testament het nie wie gaan dan besluit wat met dit gaan gebeur wat jy nalat? Die besluit sal oorgelaat word aan die land of die siviele regering. Nou sou jy sonder 'n testament sterf. Die mees tere regeringsgebiede laat jou bates na jou laaste bloedverwant te gaan of hulle dit nodig het of nie, of hulle die geld goed gaan gebruik of nie of jy wil hê dat hulle dit moet ontvang of nie die besluit is nie meer joune nie as dit is wat jy graag wil hê dan is dit goed so maar indien nie is dit belangrik om vooraf beplanning te doen hiervoor en deel van daai beplanning wat van die werk van God dat van dit gaan vir die werk van God om die werk van God voort te sit selfs nadat jy nie meer daar is nie dat van dit gaan vir die kerk eenvoudig gestel. Ons kan sê dat omdat God die eienaar van alles is, soos wat Psalm 24 vers 1 vir ons sê, dit logies sal wees om tot die slotsom te kom dat van dit 'n Bybelse perspektief, wanneer ons klaar is met wat God aan ons toevertrou het, ons dit aan Hom, die regmatige eienaar, moet terugbesorg. Dit wat oor is nadat daar na die behoeftes van geliefdes oorgesien is. Die vraag aan die einde van die dag die dood soos ons dit ken kan te er enige tyd plaasvind het loop nog onverwags selfs op hierdie oomblik wat sal van jou geliefdes word wanneer jy vandag tot sterwe kom wat sal ook met jou eie lom gebeur sal dit verdeel word soos jy dit graag gedoen sou wou hê jy sien dit is baie baie belangrik om hierdie beplanning te doen soos vir die les vir ons sê dis 'n baie belangrike vraag wat oorweeg moet word En selfs mure wat geen aanvoeder het nie, weet dat om eenkant te sit baie belangrik is om te beplan vir môre belangrik is. Soos ons lees en ek sluit hier mee af, Spreuke 6 vers 6 tot 8: Gaan na die mierleierd, kyk na sy weë en word wys. Hy wat geen aanvoeder opsigter of heerser het nie, maak sy brood klaar in die somer, bær sy voedsel weg in die oestyd kom ons bid. Ewelse Vader, baie baie dankie vir u woord wat so duidelik is. U woord wat ons hierdie riglyne gee oor ons beplanning vir wanneer ons nie meer hier is nie. Ewelse Vader, ons is geroep tot diens van u koninkryk. Die, die oomblik toe ons ons harte vir u gegee het. Help ons Here asbief om dan ook so te beplan vir die dag wanneer ons nie meer daar is nie. Nie net vir ons geliefdes nie, maar Here ook sodat u werk kan aangaan. Ons dankie Heer vir daai voorgesig om deel daarvan te wees in Jesus se naam. Amen. Baie dankie julle almal ons ilgeskakel vir vandag se les. Tot volgende keer. God se rykese.